Ooh, ah, ons het gefluister van die saak. Ons het verduister teen die raad se saad al van die unies, ons tuiste land, bal op opinies teen 'n reuse kant. Waar was jy tussen al die haat en kwaad, te veg vir al hierdie wraak onderwaardasie? Ek kan nie glo dat die is hoe dit nou moet wees nie. En die tyd daarna ons vra, sal ons onsself verwyd buite die spasie van frustrasie in oseaan wat niks bereik. Sal ons nog steeds wil wag en vra, net om stupid te voel daarna? Ons doen mos niks oor die bewaar, ons keer mekaar om saam te staan, want om saam te staan is die beste ding. 'Cause die Unie is die duiwel en die hel sal ons wen. In die geval is ons identiteit nou alweer in gevaar, met die gekraak van knegg se bode waarin jy jou belediging lei. My keel staan om 'n baby te